Vir oom wys hoe het ek die biltongkas gemaak. Sommer uit 'n ou krat uit. Ek het aan die een kant 'n motortjie vasgesit. Ek het sommer gaatjies gemaak met 'n soldeerbout. Hierso het ek nog so 'n motortjie. Hy as jy hom sien hier onder, vat hy 12 tot 28 volt. So wat ek gebruik het is sommer 'n ou skroewedraaier charger. Hierso kan oom sien hy wys 15 volt en hy werk soos 'n bom. En dan het ek 'n gloeilampie daaronder ingesit met folie vir die sous wat afdrup. Hierso het ek sommer stokkies ingedruk. Weer eens net gaatjies gemaak met die soldeerbout. En hy werk soos 'n bom. Op die deksel het ek gaatjies in die kant gemaak, net vir die sirkulasie om te werk. En die biltong is nou al 'n dag en 'n half in. En soos ons kan sien, hy is amper reg om te eet. Die gloeilamp wat gebruik word is 'n ou tipe gloeilamp, verkieslike 40 watt. Ek gebruik heidaglik 'n 60 watt, maar my kas is bietjie groter. Dit moenie 'n LED gloeilamp wees nie. Sit maar 'n gas voor die waaiers, so dit is muskietnet wat jy met 'n glue gun vasmaak. So jy knip 'n stukkie uit en jy sit dit voor die of die agterkant van die waaier, dat daar nie vliee inkom nie. En nee, die frikkie maak nie die kaste vir mense nie. Jy kan 'n kas bou binne so 40 minute, maar frikkie doen dit nie. Ja, en ook aan die bokant van die deksel waar die gaatjies gemaak is, aan die binnekant sit ook 'n stukkie van die muskietnet met glue gun vas, dat daar nie vliee inkom nie.